Hi family. Nou, my ouma het altyd gesê dat 'n mens is 'n mens deur 'n ander mens. Nou, as kind het ek dit nooit verstaan nie, want hoe God het ons geskaap, hoe is ek 'n mens? Maar mense mold mekaar en mense help mekaar groei. En wat ek geleer het in my kort lewe is dat God gebruik mense. Omdat hy Gees is, gebruik hy mense om sy hande en sy voete en sy mond te wees in hierdie aarde. En ek het geleer om in vrede te lewe. Soos wat die woord van die Here sê, soek die vrede en jag dit na. Hy sê lewe in vrede so ver as wat jy kan. So wees jy vandag die persoon wat God se liefde uitstraal, wat God se vrede uitstraal en wat hy helpende hand kan wees, selfs net 'n drukkie kan gee en 'n glimlag. Net dit alleen kan 'n mens se dag net so verander. 'n Mens weet nie waardeur die persoon wat saam met jou werk, die persoon wat langs jou in die hospitaalbed, die persoon wat langs jou in die ry sit, die persoon wat langs jou in die queue staan, verby jou loop, waar dit daai persoon gaan nie. Wie is jy vandag? God se hande en God se voete en sy mondstuk. Net die smile op jou gesig kan iemand se donker wolk 'n silwer randjie gee. Blessings.